een van die grootste aspekte van jou finansiële lewe is aftrede. Dit is so 'n groot deel daarvan. Maar hoe berei mens voor vir dit, finansieel en ook emosioneel? Riaan, wat advies sal jy gee vir mense wat naby aftrede is? Jy's reg, dit is werklik 'n baie belangrike fase in 'n mens se lewe. Wanneer jy beweeg na aftrede toe, daar is hoofsaaklik drie aspekte waarna mens kyk as jy gaan aftree. Die eerste een is natuurlik die finansiële. So jy moet deur jou hele werkloopbaan voorsiening maak vir wanneer jy gaan aftree, sodat jy genoeg geld het om min of meer jou lewensstandaard waaraan jy gewoond was voor aftrede te kan geniet na aftrede. So die finansiële gedeelte is baie belangrik, maar die finansiële gedeelte is nie alles nie. Dit is ook belangrik dat 'n mens ook jou aftrede geniet. Jy kry nogal baie mense wat half bang word as hulle aftree, dat hulle nie genoeg geld gaan hê nie. Want onthou, daar's onsekerhede in aftrede. Wat so onsekerhede is daar? Ons weet nie hoe lank die persoon wat aftree gaan leef nie. In ander woorde, ons weet nie hoeveel jare inkomste hy gaan nodig hê tydens aftrede nie. Die ander belangrike ding is ook, as jy aftree, weet jy nie wat die inflasiekoers gaan wees om jou lewensstandaard waaraan jy gewoond is, daardeur te raak nie. So dit hang af van die inkomste wat jy moet kry. Buiten die finansiële gedeelte gaan dit ook oor die emosionele. As jy aftree die dag, stap jy weg hoofsaaklik as jy hoofinkomste persoon in die huis was, weg van 'n werk, en dit was hoofsaaklik jou identiteit gewees. En nou as jy afgetree, en baie ouens wonder dan, wat gaan hy doen met al die tyd tot sy beskikking? Ons sê dit vooral met mans, baie meer as met vroue. Ja, baie mans wonder dan, as hy nie kan gaan werk nie, wat gaan hy doen? Maar die wonderlike hiervan is, as jy na die emosionele deel kyk, is baie mense sien hierdie fase in hulle lewe as 'n fase van teruggee. Onthou nou, uit sy hele lewe ervaring opgebou, hy weet waaroor dit gaan in die onderwerp wat hy ken, so hy kan dit gee vir jonger mense, hy kan dit gee vir ander mense met wie hy te doen het, dat hulle ook kan put uit sy ervaring. En dan die laaste fase van aftrede, wat ook belangrik is, is die mediese gedeelte. Nie een van ons weet hoe gesond ons gaan wees nie, dit raak ook jou behuising. Want baie ouens wat afgetree het sê, moet ek my groot huis verkoop, moet ek gaan na aftree oor toe, en uiteindelik kom die vraag altyd, gaan ek 'n versorging nodig hê as my mediese toestand verswak? Niemand natuurlik weet presies wat gaan gebeur nie. Maar dit is 'n fase waarin mens moet beplan, en ons by Bouwes as finansiële adviseurs speel 'n baie groot rol met ons kliënte se beplanning, nie net finansieel nie, maar ook op die twee ander aspekte van die mediese gedeelte, sowel as emosionele gedeelte. Maar dis 'n opwindende fase in 'n mens se lewe. Ja, ek dink 'n mens kom dit agter as met kliënte werk. Dis baie meer die sielkundig wat moeilik is by aftree, as wat dit die finansieel is. Ja, verseker. Maar dis 'n fase wat 'n mens moet geniet. Jy het jou hele lewe gewerk daarvoor, dit breek aan, geniet dit, en 'n mens sien dat mense werklik graag gee vir, nie net hulle geliefdes nie, maar ook vir mense wat minder is hulle. Ja, so ek dink jy dis iets om na op te sien, nie is eintlik iets om na uit te sien, solank die ordentlike beplanning daar is. Absoluut.